Goeienaand julle en welkom by nog 'n episode van Grenslose Geskiedenis, die potsending oor die geskiedenis van Suid-Afrika. Ek is Lise Marie Oberholzer, ek is verbonde aan die Universiteit van Johannesburg en saam met my is my goeie vriend Wilbrie Forster. En ek praat net saam, ek het geen gesaghebende aandeel in hierdie gesprek nie. Wilbrie is baie filosofies, so hy help ons om uit te pleis waarheen ons gaan, waar ons ook verkeerd gegaan het in die geskiedenis, en dan, dit is altyd goed om te weet, wat jou eie geskiedenis is, om te weet wat die toekomst moet wees. Ja, misschien op die noot om te sê, wat is ons oortuiging oor om hoekom hierheen te doen, ons het so bietjie nou net geraak daaraan, so, Lisa moet ook maar sê, maar... Ja, so, daar is 'n goeie Hollandse gesegde wat ek van skooltyd al onthou, en het nog my altyd bygebly, wat sê, in die verlede lê die hede, en in die nou wat nog gaan kom. So, om te verstaan wat ons geskiedenis is, is so belangrik om te verstaan wat ons toekoms is. En uit die geskiedenis kan ons leer. So, ek het vast van die oortuiging dat die geskiedenis herhaal homself, die wêreld beweeg in siklusse. So, as ons verstaan waar ons as 'n nasie, as 'n kultuur vandaan kom, kan ons regtig verstaan waarna toe moet ons gaan en tot wat kan ons groei in die toekoms. Ja, en ook dat die geskiedenis word altyd vertel uit 'n sekere oogpunt. So, hier kry julle dit nou vandag of vanaand uit ons oogpunt. Ja. Wat ook waarskynlik verkeerd is. Dit is maar ons opinie van die geskiedenis. So, net 'n bietjie agtergrond weer van waar ons nou gepraat het, hoe hierdie inskakel in die groter reeks, die reeks gaan basies nou maar oor die groot trek, en hoe ons, maar net so bietjie oor die feite, oor wie was die mense betrokke, wie was die, wat was van die belangrike datums, wat is die redes, en ons het nou die laaste vorige episode afgesluit met die gelofte, die afgesegging van die gelofte, en ons verwag nou enige oomblik 'n aanval vanaf die Zulus. Ja. Vir die trekkers wat op daai stadium dan nou. So hier is nou die aanloop tot die slag van Bloedrivier. So ons vanaand gaan ons 'n bietjie gesels oor die voorbereidings vir die slag, en dan in ons volgende episode sal ons die slag self bespreek, want die slag op sigself is baie interessant. So wat nou gebeur het, waar ons laaste was, is die kommando onder leiding van Andries Pretorius is nou besig om te trek, hulle weet daar gaan 'n Zulu aanval wees, met die doel om uiteindelik die voortrekkers uit te wis en heeltemal te verwyder uit Natal uit. So hulle soek 'n gepaste plek om laer te trek, om hulle self te kan verdedig teen hierdie oormag wat eintlik op pad is. So wat gebeur het is, hulle het vir Hans Dons de Lange, of Hans de Lange, was hy ook bekend aan, hy is as verkenner vooruitgestuur om te kyk, is daar Zulu magte in die omgewing, so dat hy kan terugrapporteer, dat hulle nie onverhoeds betrap word in 'n aanval nie. So dit is waar ons laaste was, maar wat toe nou gebeur het uiteindelik, op die 15 December sien Hans Dons de Lange, dat daar 'n Zulu mag besig is om op te trek, wat hulle gaan aanval, en hy haas terug en laat Pretorius 'n geskikte plek kry om nou laer te trek. Gelukkig is hulle onlangs verby 'n drif wat vir hulle belovend gelyk het. En natuurlik, ons almal ken daai ou prentjie van of die D-vormige laer wat getrek is met 'n groot drif aan die een kant en 'n kuil, 'n waterkuil aan die ander kant of 'n seekoeigat. En dit het natuurlik gehelp om as verdediging te dien, natuurlike verdediging vir die waalaers, sodat hulle slegs aan een saai eintlik hoef te veg. Wat natuurlik. Ek wonder net nou, ons praat nou hier van hierdie die Zulu magte in die omgewing wat natuurlik die terrein redelik goed geken het. Hulle was goed vertrou met die gebied, en die trekkers het nie regtig geweet waar om te gaan nie, want so hulle het maar eintlik die plek na maar uitgekyk en gesê hier kan ons dalk, hier is dalk 'n veilige plekkie vanaand, maar ek dink sommer daar's 'n baie groot voordeel in te weet waar om te gaan, wat die hoe lyk jou terrein en waar gaan jy jouself die beste kan verdedig teenoor om dit nou maar te nou maar of moet raai en te vat soos wat dit kom. Ja, en jy is eintlik maar uitgelewer, jy lê staan op 'n oop veld amper redelik vlakte in die omgewing. Daar, as jy nou by Bloedrivier se terrein self was al, daar is maar 'n koppie aan die een kant amper, dit is nie eers 'n volwaardige berg nie. En ek sal bang voel as ek in gevaar voel, as ek nou so in die open lig moet wees.
So, waar kom die hele laarding vandaan? En ek weet jy dat ek iets aan die achtergrond van dit? Ek doen nie. Want ek wonder nog, ek verbeel my, daar was iets van die, in die Amerikaanse, wat noem hulle dit? Hulle fronteer, ja, daar, klik maar, was maar soortgelyke waans gehad, en hulle het ook soke laars getrek. Ja, natuurlijk, het is seker maar een natuurlijke sin van fortificatie, as jy een of ander structuur om jou kan opbrug en uit om uit kan veg. Ja. So ons het laatst ook bietjie gepraat oor die doringpakke wat hulle onder die bomans ingesit het. Wat eintlik moes maar Andries Pretorius se initiatief was. Wel, dit het hulle het voorheen ook gedoen by van die vorige by vegkoop byvoorbeeld wat hulle het ook gedoen. So dit is ek weet nie, dis nou sekere natuurlike instink om jouself te wil toemaak. Want ek wil jy span uit. Jy sit hierdie laars op, dis baie moeite om nou te gaan takke afsaag, dit sleep na jou daartoe, dis, jy wil nie dit doen elke aand nie, jy moet dit nie rarig verwag, dat dit gaan nou vanavond, ons iemand gaan ons nou aanval, so hulle was wel op alert geweest. Hulle het geweet het kom, en dit is ook, ek kom ons sien, by die blauwkransmoorde, hoekom nog so baie mense dood is omdat hulle nie laar getrek het, hulle het uitgespan eigenlijk, so hulle het klein groepies gevestig, waar hulle glad nie in hulle laar getrek, was nie so die individuele waans, of twee of drie waans by mekaar. So, hulle het natuurlijk deur tyd geleer, dat hierdie een goeie fortificatie methode is. En ons moet onthou, hierdie mense het al klaar, hulle was vertrouwd met die waan, hulle waans, hulle het in die, op die oostgrens, hulle het klaar amper een klein mini trek gedoen. Kijk, die oostgrens was baie diep in die ooste in, uit tot by PE omtrent gestrek. So, as jy bietjie daar terrein gaan kyk, dit is een baie ver afstand, en daar het klaar daai afskeiding plaasgevind, so dit is oor generaties wat hulle ooswaarts getrek het. Ja. Natuurlijk, soos jy genoem het, in Amerika het hulle soortgelyke geskiedenis, eintlik is al baie ooreenstemming tussen ons en hulle geskiedenis, ons het die selfe type aanvanklike settelaars, so selfe verhouding met die Engelse gehad, die selfe probleme. Ja, selfe probleme, oorlog ten die Engelse om onafhankelijkheid te kry. So, dit is een baie ooreenstemmende geskiedenis. En natuurlijk die frontier area, as ek so in aanhalings kan sê, van hulle was ook maar amper soos een groot trek, wat hulle eigenlijk weste toe getrek, het stelselmatige westwoordse uitbreiding. So, hulle geskiedenis is ooreenstemmend met ons, en natuurlijk het hulle konflik met die plaaslike mense gehoorlik, soos wat ons ook gehoord het. Ons voorvaders. Ja, soos ons voorvaders gehoord het. So, wat toe nou gebeur is, hulle toe nou hierdie geskikte plek gevind, en Pretorius besluit toe nou om laar te trek. Hulle doen al die voorbereiding, soos wat jy nou van praat. Saag die takke af, maak gereed. Maar die groot, groot vrees is, dat die Zulus in die nacht aanval. Want in die nacht is het gewoonlik kouer, of dis klammer, vooral in Natal, en die biskruid gaan nie kan vier nie. Of as hulle in vroeg oogend ure aanval, sal het natuurlijk een groot dilemma wees. En op hierdie stadium het die Zulus al genoeg kennis gehad van westerse wapens, om te weet dat dit een moontlikheid is, dat as hulle aanval en die biskruid is klam. Want teen daai tyd was daar al een redelike nedersetting in Durban gewees, Britse nedersetting gewees, so hulle het regtig te doen gehad met westerse tegnologie al op daai stadium, so hulle het geweet wat hulle voorin is. Ja, so, die praat van die Alexander Bigger, of Bigger, van die wat die Engelse handelaar was. Bigger was een Engelse handelaar wat saam met die trekkers ook geveg het, maar daar is eintlik 'n groter nedersetting al gewees by Durban. Dit is nou de Durban vernoem. Dit was hy is een of ander getitelde gewees in Engeland. En hulle het eintlik begin handel dryf, soos wat hulle in Amerika gemaak het. Het hulle nou maar met die inheemse stamme het hulle ivoor ingekoop of in Suid-Afrika ivoor, natuurlijk in Amerika het hulle meer pelse ingekoop en so half begin handel dryf, so daar was groot handelstasie eintlik in Durban al gewees teen die tyd wat die voortrekkers intrek. So die voortrekkers is nie eerste blankes wat in Natal ingaan nie, daar is al 'n redelike vestiging van Britse blankes. Ons is nou onder die beheer van Dingaan, maar onder Shaka al het Shaka die Britte toegelaat om 'n klein nedersetting te vestig. Maar ja, so daar is hulle etelkennis van wapens. Ja. En hulle weet, as hulle sal aanval, terwyl die biskruid nat is, sal dit in hulle voordeel tel.
Oké, okay, so Hans Dons, wat nou die verkenner was, wat nou aangestel, hy het nou opgetree as verkenner, hy het sê toe, weet jy so, hy het elke aand, of elke nacht en dag, het hy nou vooruitgerei, gaan kyk, waar, wat gaan nou aan, en hy kom toe nou, en sê, hier is moeilikheid, hier kom nou mense, hier is nou moeilikheid. So, ja, en toe, wat gebeur? So, nou is ons op Saterdag 15 December, so die dag voor die slag. Uiteindelik, die slag het vroeg die oggend, redelik vroeg die oggend plaasgevind. Klink soos 'n baie goeie liedjie se naam, die dag voor die slag. Die dag voor die slag. Iemand moet dit skryf asseblief, 'n gedig skryf. Ja, so hulle span uit, as wat ons sê het, hulle het 900 osse, 500 perde by hulle gehad, en nie al hierdie goed word in die laar gesit. Want natuurlik, die groot rede, hulle kan nie sonder osse trek nie. En dit is wat die probleem was by Vegkop, is al die osse is weggevoer, en toe is hulle gestrand. So dit is gewoonlik 'n groot probleem vir hulle gewees. So hulle probeer die osse beskerm, en die perde nou in die geval. Redelike klompie was, nee? Ja, 900 osse, 500 perde. Om hulle onder beheer te hou binnen in een klein laar, terwyl daar geskiet word om hulle, en aanvallen is, dit is eigenlijk een gevaarlijke situasie. Ek het voltyds aangestel net om seker te maak dat hulle nie hulle moet seker op 'n manier hulle onder beheer gehou het, ek weet nie hoe hulle het reg gekry nie. Maar so dit gebeur nou is ons op hierdie plek. En soos ek gesê het, hulle is bang dat hulle aanval in die nag. Maar, ek het al voorheen, dit is eintlik 'n skatkis, is as jy nou ou huisgenote gaan kyk van 1938 van die gedenktrek, die 100 jaar gedenktrek, het hulle klomp eerstehandse vertellings, want natuurlijk op die stadium nog was daar mense wat sy ouers het sy op die trek was, of wat ook baie oud is en as kinders op die trek was, of so. Nie sommer nie, maar baie oud, dit is 'n moontlikheid. En hulle vertellings van wat hulle ervarings was, of wat hulle ouers ervarings was, is opgeskryf. En is ongelooflik om dit te lees, want hulle vertel precies hoe die slag was, maar dan is daar ook een geval van een Zulu man se ervaring van die slag, wat opgeskryf is. En wat hy vertel, wat baie interessant is, is hulle plan was aanvanklik volgens hom om by 15e aan te val. Om 15 December aan te val, en dit sou katastrofies gewees het vir die boere natuurlijk, vir voortrekkers, want wat dit sou beteken het is, hulle sou in die nacht aangeval geword het, heel waarschijnlijk, en hulle sou gesukkel het met hulle beskruit. En die herlaai van wapens natuurlijk, dit is donker, dit is nie elektrisiteit, dit is donker, klam. Dis, ja. Jy weet nie wat is om jou nie, jy is eintlik maar in die middel van die wildernis, wille diere oorals om jou, dit moet vrees aan jou hand wees, en hy weet jy die magte, van duisende, duisende Zulu krygers is op pad. Ja, so ek denk ons gaan daar eindig, okay. En dan vertel ons volgende week, of die volgende episode, bykie meer oor die slag, en wat die Zulu man gesien het, en dit is baie interessant, die rede hoekom hulle nie aangeval het nie, so ons vir julle vertel in die volgende episode, so julle moet definitief inskakel. En vraag bykie vraag, julle is welkom, julle sal sien dat, wat ook al jy nou hierdie luister, is daar waarschijnlijk een plekje om kommentaar te lever, stuur bykie van sy boodskap, en ons sal vir julle bykie terugstuur, en ons graag wil hoor wat julle opinie is, en as julle nie met ons saamstem nie, asseblief sê dit, en dalk het ons die feite helemaal mis, en deel met ons bykie wat julle dink. Maar sê dit vir Wilbrand, vir my. Dankie julle. Bye bye. Bye.